Goeiedag, dit is vandag 12 Desember. Soos ek gister gesê het, die volgende paar dae kuier ons saam rondom die tema om passievol te lewe. En vandag se tema is om passievol te lewe voor God. Ek lees vir jou Psalm 104. Ek wil die Here loof. Here my God, U is baie groot. U is bekleed met koninklike luister. U is met 'n kleed van lig omhul. Dit is U wat die hemelkoepel soos 'n tentdoek gespan het en vir U 'n woonplek ingerig het oor die waters daarbo. U wat op die wolke ry, op die vleuels van die wind. U wat die winde U boodskappers maak, die weerligte U dienaars. U wat die aarde stewig gevestig het, sodat dit nooit sal wankel nie. Dit kan gebeur dat ons so vasgeval is in 'n de-mekaar wêreld dat ons sukkel om vir God raak te sien. Ons raak nie meer opgewonde oor God nie. En dan help dit om doelbewus terug te staan en vir God as die almagtige Skepper God raak te sien. Van die kleinste babietjie tot by die grootste walvis. 'n Mens staan in verwondering oor hierdie Skepper God. En ons het amper nie genoeg woorde om sy lof te besing nie. Psalm 104 is een van die skepingspsalms en help ons om God as Skepper God te loof. Die psalmdigter getuig, hoe talryk is U werke, Here. Alles is met wysheid deur U gemaak. Die aarde is vol van wat aan U behoort. Hoe passievol is jy nog oor God? Ons kan so passievol raak oor rugby, oor ons kinders, ons land. Maar as dit by die Here kom, dan taan hierdie passie. Dis amper asof ons terughoudend raak, gereserveerd raak. Die enigste reaksie op God se grootheid, Jesus se verlossing aan die kruis, op die Heilige Gees se werk, is 'n passievolle reaksie, om voluit en met oorgawe te leef voor Hom. Mag dit jou voorneme wees om in die nuwe jaar, om passievol te wees oor die groot God wat ons dien. Om passievol in jou aanbidding van Jesus Christus te wees. Kom ons wees meer passievol in ons lofprysing en aanbidding. Ons dien 'n groot en magtige God. Mag jou verwondering oor Hom nooit daan nie. Kom ons bid saam. Grote God, aan U die eer. Heerlik is waar U regeer. Hemels is U majesteit, heilig U geregtigheid. Amen.